'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre is dag 112 van ons reeks deur die Nuwe Testament. En vanmôre bemoedig ons mekaar weer en ons sê wees gehoorsaam. Romeine 2 vers 13. Want dit is nie die blote aanhoor van die wet wat mense vrymaak van God se oordeel nie. Dit is hulle wat God se wet gehoorsaam wat God se vryspraak ontvang. Ek glo een van die groot gevare vir diegene wat daarvan hou om die skrif te bestudeer en wat die voorreg om deur God se woord te ploeg ernstig opneem, is die volgende. Ons kan begin dink dat die hoor van die woord outomaties impliseer dat ons die woord gehoorsaam. Dis 'n baie subtiele, maar 'n baie werklike gevaar. Hoe weet jy of jy die woord gehoorsaam? Wel, as jy knorrig is, gehoorsaam jy nie. Want Jesus het gesê, gelukkig is julle as julle hierdie dinge doen. Die woord gelukkig in Grieks beteken verheug. Dit spreek van emosies. Jy sal gelukkig wees as jy die woord gehoorsaam, maar as jy net daarvan hoor en analities daaroor is, sal jy nie gelukkig wees nie. So sou Paulus vir die eie geregtiges, vir die Hebreërs, vir die Bybelgeleerdes sê, dis nie wat jy hoor of weet nie, dis wat jy doen wat jou sal beïnvloed. In jou oggendoordenkings, tydens Bybelstudie, in 'n Sondagoggenddiens of wanneer jy ook al in die woord is, vra die Here om jou een ding te gee om te doen. Nie net om te joernaal of te peins nie, maar een ding deur sy woord om te doen deur sy gees. En gelukkig sal jy wees as jy dit doen. Mag die Here my en jou help in hierdie dag om gehoorsaam te wees aan dit wat sy woord ons leer om te doen. Die Here seën jou ryklik. Amen.